Ons gaan almal maar deur op en af tye. Baie keer hier teen die einde van die jaar meer af as op. En die vraag wat ons nou kan vra is, hoe kan ons onsself help om wanneer ons die dag nie so goed voel nie, moeg is, nie meer die sin van dinge raak sien nie? Hoe kan ons dan onsself help om meer betekenisvol te voel, positief te wees? Kom ons luister na die volgende storie. Bill Wilson word die oggend wakker in 'n rehabilitasiekliniek vir drankverslaafdes. Half deur sy misnevels vra hy die psigiater: "Dokter, hoeveel keer was ek al hier?" "Dis nou jou 50ste keer, Bill, en ek is nie meer seker of jy weer vandag hier gaan uitstap nie." Sê Bill, "Ek veronderstel drank gaan die einde van my lewe beteken, nê?" "Ja, Bill, ek is bevrees, dis nie meer lank nie." Toe sê Bill, "Nou, as dit dan so is, kan jy asseblief vir my een laaste snapsie bring voordat ek die emmer skop?" Die psigiater het geantwoord, "Ek reken dit sal reg wees, Bill, maar ek wil eers met jou 'n ooreenkoms aangaan. Hier langsaan lê 'n jong man wat vandag vir die eerste keer in die kliniek opgeneem is. Sal jy my asseblief 'n guns doen en vir hom gaan wys wat drank uiteindelik aan 'n mens se lewe doen? Dalk, as hy jou sien soos jy nou lyk, maak sy lewe 'n ommekeer." "Oké," het Bill gesê, "maar moenie vergeet van my dop as ek terugkom nie." Hy het na die jong man gestap en toe iets gesê wat nie uit homself gekom het nie. Hy het gesê, "Ek sien waar jy vandag lê en ek wil net vir jou sê, drank en dwelms is 'n krag groter as jouself. Net 'n groter krag, groter as jouself, kan jou regtig daarvan red." Bill het stil geraak, want toe het hy besef dat hy nou eintlik met homself praat. Terug in sy eie kamer het hy vergeet van sy ooreenkoms met die psigiater, want iets het in hom verander. Die feit dat hy iemand anders raak gesien het, homself vir daardie mens gegee het, daardie persoon wou help en ten alle koste wou verhoed dat daardie persoon soos hy word. Ja, sy onselfsugtigheid op daardie stadium het hom betekenisvol en waardig laat voel. Waardig om met groter deernis en respek met sy eie lewe om te gaan. Bill se regte naam was William Wilson, die stigter van die wêreldwye organisasie Alkoholisme Anoniem. Kom ons onthou vandag, dis in onselfsugtigheid, die vergeet van onsself en die fokus op ander, die wil om ander te help, wat ons eie lewens betekenisvol, gelukkig en vol vrede laat voel. Mag jy in hierdie dae liefde, vrede, vreugde en stilte vind, ook in die gee van jouself. Kom ons bid. Here, ek wil wegkyk van myself en U sien. Ek wil wegkyk van myself en ander sien en dan met liefde met hulle omgaan. Amen.